Geliefdes, ek wil graag die geleentheid eerstens gebruik om namens my gesin aan oma Evelyn, die twee dogters, kleindogter, familie en vriende, die Heer se liefde toe te bid vandag as ons nadink oor die lewe van oma Hans Deetlefs. Mag ons vir julle toebid dat die Heere vir julle die kracht sal gee om hierdie lewe vandag te vier. Een lewe wat ons geniet het vir 87 jaar. Een lewe wat aan ons geleen is. Ons het nie die reg op sy lewe gehad nie, maar die voorreg van sy lewe. En mag elkeen van julle wat vandag hier is, dan ook bykie nadink oor watter invloed hy in julle lewe gehad het, die rol wat hy gespeel het, die omvorming wat hy gedoen het, en hoe hy jou lewe so gevorm het, dat ons vandag hier kan staan en sê, ons sal eer hom vir die lewe wat hy geleef het, en aan ons oorgedra het. Daarom aan allemaal van u, baie seën, mag die Heere troos, mag die Heere saam met elkeen van u in hierdie besondere tyd wees. Terwyl jy so bly sit, kom ons verenig in 'n gebed voor ons Hemelse Vader. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om te kan kom dankie sê. Dankie sê vir die lewe van oma Hans Deetlefs. Dankie sê vir die lewe wat u aan ons geleen het as familie, as vriende en as collega's. Dankie te sê vir die voorbeeld wat hy vir ons gestel het. En daarom weet ons Here, ondanks ons hartseer, is u vandag die binnenmuur waarteen ons kan kom leun. Die een op wie ons kan steun in hierdie seertyd, hierdie afskeidstyd, waar ons nadink en terugkyk oor iemand se lewe wat u aan ons geleen het. Here, ons wil u loof en prys vir sy lewe in geloof, maar sy lewe ook in die harde wêreld daar buite. Ons wil u loof en prys vir sy lewe as eggenoot, as vader, as oupa, as vriend. Elkeen van ons wat hier is en na die uitsending kyk vanoggend, kan 'n getuienis lewer oor sy lewe en hoe hy geleef het en watter tipe mens hy was. Daarom kom ons Here om aan u al die lof en die dank van ons harte toe te bring vir sy lewe. Maar ons bid vir sy geliefdes in hierdie besondere oomblikke. Ons dink aan ouma Evelyn, sy twee dogters, kleindogter, familie en vriende. Vader, wil u in hierdie uur vir hulle naby wees, die trane afvee, en mag hulle hier as hulle net nou afskeid neem, wegdraai en weet, ons groet iemand wat 'n besondere invloed op ons lewens gehad het. Daarom, Hemelvader, dankie dat ons hier rondom hierdie graf nou uit u woord kan lees, die teks kan oordink en op 'n waardige wyse van hom in die besonder kan afskeid neem en huiswaarts gaan en ons lewe wat voor ons nog lê sinvol gaan lewe. Here Jesus, wees nou in ons midde en troos en vertroos ons elkeen uit die wonder van u woord. Dit is ons gebed, Here, in Jesus se naam. Amen.
Geliefde familie, as ek nadink oor Omahans se lewe en my verbintenis met Omahans kom deur Jukskei, dan is daar 'n besondere teks wat my die gedagtes binneskiet en wat ek graag vandag aan u as familie wil saamgee. En dit is die teks wat Paulus aan 'n jong man skryf hier in die 2 Timoteusbrief vers 4, hoofstuk 4 vers 1 tot 8. Kom ons lees dit saam. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal die tyd kom, wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg, en vir hulle leermeesters by mekaar maak, wat net sal sê, wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra lyding. Doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. Wat my betref, ek word al reeds as drankoffer uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig en tyd volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy weerkom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Net tot sover. Mag ek vers 7 weer lees? Dis die teksvers en die vers wat ek graag ook vir u as familie vanoggend wil saamgee. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en uit vol gehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Geliefde familie, ek wil graag die volgende met u deel oor die lewe van Omahans uit ons geleese gedeelte. Woorde is kragtig. Ons kry in die lewe 2 tipe woorde. Woorde wat opbou of woorde wat seer maak. Woorde wat bemoedig of woorde wat afbreek aan iemand doen. En as ons vanoggend na hierdie besondere woorde van Paulus aan 'n jong man luister, dan is dit 'n besondere karaktertrek van Omahans se lewe gewees. En ek dink elkeen van julle, toe julle hoor ek praat oor woorde, het gedink, wat is die laaste woorde wat ek dalk met ons geliefde gepraat het? Wat is dalk die laaste woorde wat hy vir my gesê het? Want woorde verklap iets van die innerlike karakter van 'n mens. En daarom is dit vir my altyd in die lewe wonderlik om te luister na mense se woorde, want dan som ek so 'n persoon maklik en vinnig op. Paulus praat met 'n jong man besondere bemoedigende woorde in ons teksvers. Hy praat hier oor wat is die belangrikste wat in jou lewe na vore moet kom. En ons weet dat Paulus ook woorde gespreek het wat afbreek gedoen het. Paulus het die kerk van Jesus Christus en sy kinders vervolg. Hulle gegees hulle in die tronk laat stop, hulle van valshede beskuldig. Woorde wat seer gemaak het, woorde wat krapmerke
op hulle lewe verander, gelaat het. En dan kom die Heer in sy lewe in, en op pad naar Damascus slaan die Heer om met tydelike blindheid, en draai sy lewe totaal om. En begin Paulus woorde spreek wat bemoedig, woorde wat opbou, woorde wat versekering bring, woorde wat vastigheid gee. En daarom weet ons, daar op die pad naar Damascus het hy tot bekering gekom en het sy lewe totaal verander. En sit ons vandag met die rykdom van 'n klomp briewe wat woorde spreek van geloofsekerheid, van geloofsversterking in die Bybel. En hier voer hy, terwyl hy in die tronk sit, skryf hy aan hierdie jong man Timoteus 'n brief. En hy skryf woorde nie oor alledaagse dinge nie. Hy praat oor die kernsake waaroor dit in 'n mens se geloofslewe moet gaan. Hy sê vir Timoteus, jong man, voor jou lê jou lewe nog. Hy sê maar daarteenoor is my lewe besig om aan die einde te kom. En hy beskryf vir ons in hierdie 8 verse wat ons saam gelees het met 2 pragtige beelde, hoe hy oor sy toestand, waarin hy verkeer, die feit dat hy in die tronk is terwille van sy geloof, beskryf hy met 2 pragtige beelde. Hy sê die eerste, hy sê, ek word al reeds as drankoffer uitgegiet. Nou hierdie beeld wat hy gebruik beteken, daar is reeds voorbereidings getref om hom tereg te stel. En ons weet dat Paulus nie hierdie keer gelukkig was om vrygelaat te word nie, maar dat hy 'n marteldood sou sterwe. Die proses van sy dood is dus aan die gang. En dan praat hy met hierdie jong man en wil met bemoedigende woorde sê hoe hierdie jong man sy lewe in 'n verhouding met God moet lewe. En hy verduidelik vir hierdie jong man wat sy lewe in 'n verhouding met die Here vir hom beteken het. Die tweede beeld waarmee hy sy toestand in die tronk beskryf, hy sê die tyd van my heengaan is voor die deur. Geliefdes, dis 'n term uit die skeepvaartkunde wat beteken dat 'n skip se anker gelig moet word voordat hy die hawe kan vaar. En met hierdie beeld sê Paulus, hierdie voorbereidings wat getref word vir my dood, is dat die Here is besig om my lewensanker te lig, sodat ek kan uitvaar uit hierdie aardse lewe en by God thuis kan kom. Dis die ervaring wat Paulus het terwyl hy hier in die tronk sit. Hy weet dus, hy gaan aan die einde van sy aardse lewe kom en hy gaan sy Vader se huis in die hemel betree. Daarom praat hy met hierdie jong man Timoteus oor wesenlike sake, oor sake wat saak maak oor waar jou lewe gaan eindig. Voor sy vertrek na sy vaderhuis, kyk Paulus terug oor sy lewe. En hy kyk terug oor sy lewe in vers 7. En ons mag dalk dink dat Paulus baie voorbarig is om hierdie mooi dinge oor sy lewe te sê. Maar hy mag dit doen, want hy verkondig eintlik wat die Here in sy lewe beteken het. Wanneer hy sê, ek het 'n goeie wedloop gehad, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig en uit vol gehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Geliefdes, maar wat beteken hierdie 3 besondere dele van sy lewe, sy getuienis? Wat beteken dit dat hy sê ek het 'n goeie wedloop gehad? Ons weet, die lewe is in baie opsigte 'n stryd. Dis 'n stryd om kos en klere, geld en oorlewing. Dink maar die stryd met COVID wat ons nou het. Die afsondering, die reëls. Dis 'n stryd om gesond te wees en gesond te bly. Ons dra maskers. Ons vermy kontak met mekaar. Om 'n goeie wedloop in die lewe te hê, beteken om goeie verhoudinge te laat werk, al my verhoudinge op 'n goeie voet te hou, om jou familie veilig te hou in hierdie baie onsekere en krisisvolle tye wat ons beleef. Maar om 'n goeie stryd in die lewe ook te voer, beteken die belangrikste,
om in een verhouding met God te leven, om God te kennen, om in jouw leven die strijd te voeren voor God. Die strijd van die verlossing, die strijd van die evangelie, zodat ons staande in hierdie lewe kan blijven. Daarom sê Paulus, als hij terugkijkt oor sy lewe wat op en af was, goeie en slechte tye, het hy oorleef, want hij kon dit doen met die kracht van God. Tweedens sê hy, ek het die wenstreep bereik. Vir hom beteken dit, die Here het sy wedloop gekies. Broers en susters, en sinds ek en u vandag hierso sit, het die Here ons wedloop ook gekies. Het die Here ook om aan sy wedloop gekies. Waar die Here my stuur, moet ek my beste lever. Elkeen van ons is tans bezig met ons wedloop. Ons weet nie waar is die eindstreep nie. Hierdie wedloop, hierdie lewe van ons, hierdie lewensreis, is die geleentheid om vir God te getuig. En Paulus sê, ek het die wenstreep bereik, hy het sy rondes voltooi. Hy het die pad wat die Here vir hom gekies het, het hy geloop. En hy, uiteindelik kom hy by die punt waar hy sê, ek het volgehou, met volle inspanning het ek my pad geloop. Ek het volhard. Ek is nou aan die einde van my lewe, maar nêrens langs die pad het ek handdoek ingegooi nie. Want ek het die wedloop voltooi omdat ek dit saam met God gedoen het. En dan sluit hy af en hy sê, maar ek het die geloof behou. Ek eindig hier die lewe van my in geloof. Broers en susters, en kyk mooi wat sê hy vir ons hier. Hy sê nie hy die geloof verkry nie. Hy sê ek het die geloof behou. Dit was een gebruikelijke term om te sê dat hy nie uitgesak het nie. Hy het nie die strijd gewonnen gegeen nie. Hy het volgens die geestelike reels wat God vir sy lewe daar gestel het gewetywer. Ondanks al die aanvechtinge op sy lewe, het hy staande geblei. Hy het aan Christus vasgeklem geblei en geweet dat hy aan God behoort. Wie glo, sien die ewige lewe wat wag. En dis hoekom Paulus dan afsluit en hy sê, hierdie lewe wat hy voltooi het, nou wag daar vir hom. Broers en susters, en hy gebruik die beeld van 'n atleet, wat om die atletiekbaan hardloop. Ons weet, as jy 1200 meter hardloop, hardloop jy 'n aantal rondes. En die oukie, of die meisie wat eerste kom, wen 'n prys, 'n medalje, 'n trofee, 'n laurierkrans. Wat ontvang die kind van die Here wat sy lewe sinvol geleef het, al sy rondes voltooi het, soos 'n maas, en vandag neem ons afskeid van hom? Wat ontvang hy? Vers 8 sê, en nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Dis die prys wat die kind van die Here ontvang, die lewe by God. En dan die troostvolle boodskap wat Paulus vir hierdie jongman en vir allemaal wat na hom sou kom sê, maar die Here gee dit nie net vir my Paulus nie, maar hy gee vir elkeen wat daarna uitsien, elkeen met wat 'n verlange het om eendag in Godse koninkryk te mag kom. Mag ek oor om Hans se lewe iets kort sê, voor ek die heldeblyk gaan lees? Om Hans se lewe is 'n geskenk van God aan ons allemaal. Ons het nie die reg op sy lewe gehad nie, maar die voorreg. Die meetsnoere, soos die psalmdigter sê, het vir hom op lieflike plekke geval. Oom Hans het sy lewe geleef ten volle. Hy was 'n inspirasie vir baie mense, 'n hardwerkende man vir sy eggenote en sy kinders, 'n baie spesiale soort pa vir sy dogters, 'n baie spesiale oupa vir sy kleinkind. 'N vriend duisend in goeie en in slegte tye vir almal wat sy pad gekruis het. Die enkele keer wat ek by hulle aan huis kon kom, is jy met gulhartigheid ontvang. Oom Hans was 'n diensbare en loyale mens teenoor elkeen wat sy pad gekruis het. En wat ek waargeneem het in sy lewe, sy lewe is deur elke ontmoeting wat hy met God gehad het versterk en verander. En in sy verhouding met God het hy geleer hoe om te lewe.
die lewe wat ek en u oor kan getuig vandag. Daarom is oom Hans se erfenis groot vir ons wat achterblij. Sy lewe se waarde lê in die woorde van ons teks. Ek het die geloof behou, tot ek my laaste asem uitgeblaas het. Dis wat eintlik saak gemaak het op die ou einde van sy lewe, om kind van die Here te wees, tot hy die aardse lewe verlaat, om die hemelse te betree. Geliefde familie, mag hier die paar woorde aan my Evelyn, kinders, kleinkind, familie en vriende, vir julle elkeen troos en sekerheid in hierdie tyd gee en bring. Amen. Geliefdes, voordat ons die ter aarde bestelling gaan waarneem, vergun my om 'n kort huldeblyk te lees wat ek gevra het Kaffie vir my moet opstel. Oupa Hans is gebore 12 Desember 1933. Kom aan die einde van sy aardse lewe 15 April 2021. Hy is gebore te Pretoria aan Joey en Piet Deerklifs. Hy het skool gegaan te Wonderboom en het na skool 'n skrynwerker geword. Hy het vir 'n kort tyd saam met sy pa gewerk, waarna hy vir die destydse stadsraad van Pretoria begin werk het as skrynwerker in die elektriese afdeling. Dit is ook daar waar sy belangstelling in die hele vakbond beweging begin het, en dit het nie lank geneem vir hom om betrokke te raak nie. Hy was vir 'n tydjie lid van SAMHI, waarna hy sy pad oopgewerk het tot voorsitter van die Pretoria tak, en soos Kaffie sê, tot ons verbasing eendag vir ons ingelig het, hy staan vir nasionale voorsitter, wat hy toe ook geword het. Onder sy leiding het SAMHI met ander vakbonde gealgameer, en toe het hulle IMATO geword, en is hy as die eerste nasionale president van IMATO verkies, 'n posisie wat hy behou het tot sy aftrede in 1998. Hy is daarna aangewys as lewenslange ere nasionale president van IMATO. Hy het ook vir 'n lang tyd op die raad van KIHELF Mediese Fondse gedien en was hy raadslid van Eskom na 1994. Hy kon ook nie stilsit na sy aftrede nie. Hy het 'n organisasie op die been gebring vir afgetrede amptenare van die munisipaliteit en het tot voor hy sy eerste groot val gehad het, nog hard gewerk as voorsitter om die pensionarisse te help met allerlei probleme waarmee hulle gesukkel het. Hy het op skool rugby gespeel, maar sy grootste liefde was heukskei. Hy het daar tot by die hoogste spanne in die ou Noord-Transvaal Unie gestyg. Selfs daar het sy leierskap uitgeblink en hy het op verskeie stoele gesit in die ou Unie. Onder andere die uitvoerende komitee en die keurkomitee. Maar sy grootste trots was toe hy as voorsitter van Noord-Transvaal Unie verkies is. Hy het te vroeg opgehou speel as gevolg van 'n slegte motorongeluk, waar hy beserings opgedoen het wat hom verhoed het om weer die gehalte heukskei te speel wat hy wou. Hy is later aangewys as lewenslange erelid van Gauteng Noord. Ons eer hierdie rol vandag in die besonder. Ek weet daar is seker baie wat ek uitgelaat het, maar ek glo die hoogtepunt van pa se lewe was toe hy en ma Evelyn in Desember 1969 getroud is. Dit was ook daar waar ons, Kaffie en Mandy, 'n ongelooflike pa gekry het. Hy het ons altyd sy ready-made family genoem. Hy was 'n wonderlike man vir ma en 'n steunpilaar vir sy dogters. Hy het 'n goeie voorbeeld gestel en het die beste van sy dogters verwag. Mandy het nou die dag gesê, hy was haar held gewees. Ons glo daar is baie wat dit van hom sal sê.
Hij was een ware gentleman, een omgee mens, wat sy skoene neem vir ander sou uittrek. En hy gaan baie gemis word deur die pensionarisse van die munisipaliteit. Maar vooral deur Evelyn, Kathy, Mandy, Monica, Kiki, Annelie, Sunay en Dani, Sophie en Kleinkie, en al die andere familie en vrienden, wie se lewe hy deur die jare aangeraak is. Almal wat hy nalaat, was bitter lief vir hom. Geliefdes, ek gaan nou vir die geleentheid vra om nader te staan. Geliefdes, as die ter aarde bestelling klaar is, gaan ek vir Kathy vra om vir ons die bedankings namens die familie te doen. Liefdes, kom ons doen saam belydenis van ons geloof. Ons glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ons glo in die Heilige Gees, ons glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ons glo 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, elkeen wat in Jesus Christus glo, leef vir altyd in God se teenwoordigheid. Met die sterwe van hom aans vir wie ons lief is, bely ons saam met Paulus dat ons nie onkundig hoef te wees nie, omdat God die wat in hom glo na hom toe neem. In hierdie geloof neem ons vanoggend afskeid van hom aans. Ons lewe nou reeds in die vaste en die sekere hoop van die opstanding tot die ewige lewe deur ons Here Jesus Christus. Hy maak ons vernederde liggame aan sy verheerlike liggaam gelyk. En so bly ons tot in ewigheid by God ons Vader. Amen. Geliefdes, voordat ek geleentheid gaan gee vir laaste eerbetoning en die bedankings, kom ons bid die woorde van gesang 519 in ons harte saam. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou, ek gee jou krag. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom bring na my jou kommer en vrees, ek sal vir jou 'n toevlug wees. Wees stil en weet, ek is die Heer, bly waak en bid volhard in geloof. Ek is by jou, soos ek beloof. Vader, dit is ons gebed, help vir ons ook nou om hierdie afskeid sag te beleef, en sinvol met ons lewe daar buite te gaan leef, tot U eer alleen. Dit vra ons alles in Jesus se naam. Amen.
ek weet daar's baie mense wat vandag graag hier wou gewees het. En as COVID ons nie geslaan het nie, het ons vandag in die stadsaal gekuier. Ek wil graag vir dominee Piet sê baie dankie dat jy ingestem het om vir ons te kom praat. Papa het vir jou baie, baie respect gehad. En ek dink hy sou dit waardeer het, wat jy vir ons vandag gesê het. Net keer 911. Hulle was ongelooflik professioneel gewees. Hulle het ingekom, hulle het ons gehelp. En ek kan net nie genoeg dankie sê nie vir Afpop ook. Hulle professionaliteit. Al die vrae wat hulle geantwoord het, ek waardeer dit vreeslik baie. Dan wil ek vir die wat teenwoordig is, sê baie dankie dat julle hier is. Ons waardeer elkeen van julle. Julle is ons naaste vriende en familie en ons waardeer dit. Dankie vir Helgaard en Monica en DL wat deurgekom het van Nylstroom af. En dan allemaal wat graag die verrigtinge wou bygewoon het. Maar gerespekteer het wat ons gevra het, dat ons het 'n klein familie ding hou. Maar ek weet julle is daar buite, julle kyk, julle luister. En vir dit wil ek net sê baie dankie ook. Dankie dat julle genoeg respect vir my pa gehad het, dat julle vandag daar sit en vir ons luister. Vir Bernard en Dani, dankie dat julle so vinnig ingestel is stem het om te help met die live streaming. Excuse, kan nie die Afrikaanse woord onthou nie. Johan, baie dankie. Jy was altyd die naaste ou gewees as ons iemand nodig gehad het om gaga te hardloop om te gaan kyk waar is Pale tot ons ingetrek het daar so baie dankie daarvoor. Mandy, thanks for helping us, well, being there, getting organized, getting things planned. Thank you very much. En dan my twee engele, waar is hulle? Vir Sophie en vir Kleinkie. Wat hulle vir ma en pa gedoen het, ongelooflik. Dankie sissies, ons is baie lief vir julle, hoor. En dan laaste maar nie linste nie, vir Debbie. Lovie, thank you for agreeing to move in there, to look after them. Thank you for the help when we needed it. Helping Pa up the other night killed us both, but we got him up. Thank you very much. En as ek enige iemand gemis het, wat wel iets gedoen het, ek vra om verskoning. Dit is altyd baie om te dink vir almal wat jy moet bedank. So ek dank net vir almal van julle, en wat die hoedanigheid julle ook al hier was. Baie dankie. Dankie Peter.